vandaag se topstories. Aardverwarming tref Afrika 2 keer vinniger as elders. Oud politieman wat na bewering met wapensmokkel in die hof. En wereldbeker bokke vandaag voort na Engeland. Goeiemiddag, ons tel af tot by vandag se top story en begin met die weer. In Japan is 7 mense dood en 100.000 haweloos gelaat deur vloede. 'N Sikloon het Italië getref. 'N Kitsvloed het 10 lewens geëis in Spanje. En Suid-Afrika word geteister deur droogte. Dit alles in die afgelope week. Die weer bly 'n onderwerp wat ons fascineer en bekommer. Te midde van dramatiese weerstoestande wêreldwyd het die WNNR nou bewys die koers waarteen aardverwarming toeneem is 2 keer hoër in Afrika as in die res van die wêreld. As ons onsuksesvol is om kweekhuisgasse in die atmosfeer te verminder of die tempo waarteen hierdie gasse in die atmosfeer toeneem te verminder, kan ons kyk na 'n globale temperatuurtoename van in die orde van 3 grade Celsius of meer teen die einde van die eeu. Dit beteken dat die Suid-Afrikaanse temperatuurtoename tot soveel as 6 grade Celsius kan wees. En dis 'n geweldige drastiese verandering. Dit beteken ons gaan in heeltemal 'n ander tipe klimaatstreeks leef as waarin ons ons tans bevind. Suid-Afrika se gemiddelde temperatuur het oor die afgelope eeu met 2 grade Celsius toegeneem en terwyl 2015 die warmste jaar tot nog toe is, gaan 2016 nog warmer wees. So as ons kyk na die 10 warmste jare wat nog ooit gemeet is sedert 1850, dan is dit so dat die laaste 10 jaar is omtrent ook die warmste 10 jaar. So elke jaar is nou omtrent 'n rekord. So lyk die prentjie as dinge volgens plan verloop. Onwettige vuurwapens wat deur die polisie vernietig word in 'n poging om misdaad te tem. Maar soms kry die wapens voete. 'N Voormalige polisieman het vandag in die Bellville Landdroshof verskyn op aanklagte wat verband hou met die smokkel van vuurwapens. 'N Voormalige polisieman Christian Prinsloo van Vereniging en 'n gerespekteerde vuurwapenhandelaar Alan Reeves ook van Vereniging word daarvan beskuldig dat hulle onwettige vuurwapen aan Weskaapse bendes verkoop het. Prinsloo het volgens die staat die vuurwapens uit polisiepakhuis gesteel, glo aan Reeves gegee wat daarmee gepeter of die reeksnommer aangepas het en Prinsloo teruggegee het wat dit weer op sy beurt glo aan Weskaapse bendes kon verkoop het. Prinsloo was in beheer van die Gauteng polisie sy alkohol en vuurwapenbeheer eenheid. Hy is die eerste keer in Januarie van die jaar by sy huis in Vereniging in hegtenis geneem. Hy het kort daarna uit die polisie verdank. Prinsloo staan voorlopig tereg op 28 aanklagte, waaronder 12 van poging tot moord en 3 van moord. Hy staan tereg op aanklagte van rampokkery, korrupsie, diefstal en geldwassery. En as jy die Web Ellis beker wil wen, moet jy sorg dat jy die fikste span in die wêreldbeker rugby toernooi is. Daarom is die Springbokke die afgelope maand omtrent gas gegee op die oefenveld. Op 34 is Skalk Brits 4 jaar jonger as die oudste lid van die bokspan, maar hy is ook 11 jaar ouer as die jongstes. Die bok wat deesdae klip rugby vir Saracens in Engeland speel, het van dese week geskerts dat hy maar hard sweet. Voorbereidings was ongelooflik hard. Ek is nie gewoond om 4-5 dae week te oefen, 2 keer 'n dag ook. En dan moet ons nog fiksheid ook doen met nog gymnasiumwerk. So vir my persoonlik op 34 was dit baie taai. En raai wie is Pieter Steef de Tooi se kamermaat? Leidraad saam is die twee 4,04 meter lank. Dis die eyster van Tygerberg, Eben Etzebet. En wie is die netjieste van die twee? Ja, ek is ook 'n baie netjiese ou, maar ek is nou nie as ek my handdoek al gebruik het, vou ek hom op, sit hom in die bad, ek hang hom maar ergens op en so aan. So ek sien al die ding opgevou in die bad en dan so ek sorry man. Vandag vlieg die span na Engeland met 'n nasie se hoop, drome en verwagtinge op hul skouers. Maar kan hulle weer die beker lig soos in 1995 en 2007? Of course. Yes, definitely. Yeah, they're going to take it. 100% sure they're going to take it. They're much more prepared of it. And they know what they're doing. They know what they're doing. En as jy nou nog steeds inspirasie nodig het, kyk net hoe die Air New Zealand grondpersoneel in Auckland die All Blacks laas nag afgesien het voordat die Kiwis na Engeland vertrek het. Die flank, Sam Kane, het die video op sy Facebookblad gedeel. Nou ja, dis tyd vir my om 'n ander hoed op te sit. Ek gaan vir die volgende 2 maande Engeland toe as supersport aanbieder. Top Story sal egter volstoom voortgaan en ek sal nog af en toe 'n verslag stuur van die noorde af. Sien jou in November. In 1995, die grootste oomblik in die geskiedenis van Suid-Afrika. Rugby het Suid-Afrika verenig in die land
van enigheid deur rugby en ons enigste meneer Matiba. Almal wat saam sê,